Ek vra om die woord van die Here vanmôre saam met my oop te maak by Openbaring die 13de hoofstuk. Nou, terwyl u blaai na Openbaring die 13de hoofstuk, wil ek maar net vir u noem waar ons trek met ons reeks boodskappe vanuit die boek Openbaring. Nou, die kaart hier op my regterkant sal u sien is dan 'n boekrol en dit verduidelik vir ons so 'n bietjie die boek Openbaring. Nou, dis een van die boeke in die Bybel waaroor nie baie gepreek word nie. Baie mense probeer die boek Openbaring vermy, omdat daar baie simbole en beelde in die boek Openbaring is, waar mense so 'n bietjie oor kop krap en baie keer goed inlees in die boek wat dan nie regtig staan nie. En daarom is daar baie verwarring en het ek vir u gesê, ek gaan nie poog om vir u alles te verduidelik wat in die boek Openbaring opgeteken is nie, maar ek gaan vir u verduidelik sover die skrif vir my dit duidelik maak en ek skrif met skrif kan vergelyk. En ons trek nou reeds hier in die middel van die kaart, soos u sal sien daar net na die 7 bassyne, net voor die 7 persone is daar 'n lyn getrek en ons praat van die 7 jaar van verdrukking of dan die groot verdrukking, soos die Bybel dan van praat. Die eerste 3,5 jaar is die verdrukking, tweede 3,5 jaar die groot verdrukking en die rede daarvoor is omdat die pla en God se oordeele in intensiteit toeneem hier in die tweede deel van die groot verdrukking. Nou ons het laasweek bietjie met u gepraat oor die bose trio tydens die groot verdrukking. En wie kan vir my sê wie is hier die bose trio? Dis die Satan, die valse profeet en die antichrist, nê? Vir u gesê hulle is nie 'n drie-eenheid nie. Baie predikante sê is die bose drie-eenheid. Daar's net een drie-eenheid. Dis die goddelike drie-eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees, een God, 3 persone. En ek sê dikwels vir mense, as jy dit nie aan iemand kan verduidelik nie, dan het jy 'n mate van wysheid al verkry. Want u sien, God is nie 'n God wat ons kan verklaar met ons eenvoudige verstand om verander te verduidelik. Hy's een in wese. Daar is een God. Hy het hom geopenbaar in 3 persone. En die een wat mens kom word het, was Christus wat aan die kruis sy lewe kom gee het. En daarom sing ons gereeld, ewig onbegryplik wese, Vader, Seun en Heilige Gees, Heer, leer my u ken al beter, u gehoorsaam kind te wees. Ek wil vir u sê, die meeste kerke probeer God vir ons verduidelik op 'n manier wat ons laat dink, maar hy is net soos ons. En as jy so God vanmôre aanbid, vriende, is dit 'n vreemde God. Dis 'n goue kalf wat u vir u opgerig het. Want die God wat ons dien en aanbid, wat hom in die Bybel openbaar, is 'n God wat ver bo ons denke en verstand is, en soos ons in die Bybel hom sien in sy selfopenbaring en verklaring, buig ons soms en ons sê net, Here, as u nie my verstand deur u Gees open nie, sal ek niks van u verstaan nie. En ek wil vir u sê, ons eer die Here vir die woord, want God se woord gee vir ons genoeg om te verstaan, sodat ons hom kan dien en hom kan aanbid. Nou die boek Openbaring is nie 'n maklike boek om te verstaan nie. Predikante sê dis maklik. Nou, daar was 'n advertensie jare terug op televisie wat sê internet is maklik. En ek wil vir u sê die meeste van ons sukkel met internet. Want ek wil vir u sê as hy nie 'n sein vir jou gee nie, sukkel jy om 'n sein te kry. Dan moet jy bel, dan sê hulle hold the line. En dan 'n halfuur later sê hulle nog steeds vir jy moet aanhou. En jy het nog steeds nie internet nie. Die punt wat ek wil maak is, predikante sê maklik vir mense, ag, alles in die Bybel is maklik verstaanbaar, en as hulle begin verduidelik, verstaan jy nie wat hulle wil verduidelik oor die maklike gedeelte wat hulle sê in die Bybel staan nie. So ek poog nie om vir u of hier voor te staan en slim te lyk nie. Ek wil u graag begelei deur die boek Openbaring om vir u te sê, daar is sekere dinge wat ons kan verstaan, sekere dinge wat ons vir u kan verklaar, maar daar is sekere dinge waar ons net moet buig en sê, Here, ons verstaan nie, maar ons vertrou dat u deur u Gees vir ons duidelikheid sal gee in ons studie. En dan, wanneer ons kom by die onverklaarbare gedeeltes, te sê, die ondergrondelike dinge is vir die Here, ons God. So kom ons lees saam, met dit as inleiding, lees ons saam uit Openbaring 13, dit wat hier staan, en ek het 'n dier uit die see sien opkom, met 7 koppe en 10 horings, en op sy horings 10 krone, en op sy koppe 'n naam van Gods lastering. En die dier wat ek gesien het, was soos 'n luiperd, en sy pote soos die van 'n beer, en sy bek soos die bek van 'n leeu. En die draak het hom sy krag gegee, en sy troon en groot mag. En ek het een van sy koppe gesien, net of dit dodelik gewond was, en sy dodelike wond is genees, en die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan. En hulle die draak aanbid, wat die dier mag gegee het, en die dier aanbid en gesê, wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer?
En 'n mond is aan hom gegee wat groot woorde en godslasteringe uitspreek. En aan hom is mag gegee om dit 42 maande lank te doen. En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen die God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin, en aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. As iemand 'n oor het, laat hom hoor. As iemand krygsgevangenes maak, gaan hy in krygsgevangenskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die lydsaamheid en die geloof van die heiliges. En uit die aarde het ek 'n ander dier sien opkom, en hy het 2 horings gehad, net soos 'n lam, en het gepraat soos 'n draak. En hy oefen al die mag van die eerste dier uit voor sy oë, en hy maak dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid, waarvan die dodelike wond genees is. Hy doen ook groot tekens, sodat hy selfs vuur uit die hemel laat neerdaal op die aarde voor die oë van die mense. En hy verlei die bewoners van die aarde deur die tekens wat hom gegee is, om voor die oë van die dier te doen, deur aan die bewoners van die aarde te sê, dat hulle 'n beeld moet maak vir die dier, wat die swaard wond ontvang en lewendig geword het. En dit is aan hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, sodat die dier se beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word, wat die dier se beeld nie aanbid nie. En hy maak dat almal klein en groot, en rykes en armes, en vrymense en slawe 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. Hier kom die wysheid te pas. Wie die verstand het, laat hom die getal van die dier bereken, want dit is die getal van 'n mens, en sy getal is 666. Ons gaan hierdie paar verse saam lees uit die woord van die Here. Vriende, die tema van vanmôre se boodskap, die bose trio tydens die groot verdrukking. En terwyl ons daaroor dink, gaan ek vra dat die mense sal staan, dan gaan ons net 'n kort gebed saam doen. Hemelse Vader, ons het in ons voorsang hierdie pragtige lied gesing. Here, ons nader u troon, nie deur ons werke gedoen, maar deur genade en genade alleen. Here, ons nader u troon. En vanmôre kom ons as klein groepie hier in hierdie gebou wat u tot ons beskikking gestel het, en ons nader na u troon. En ons dank u Vader vir Jesus Christus, wat vir ons die weg gebaan het. Baie dankie dat Christus sy lewe aan die kruis gegee het, sodat ons met groot vrymoedigheid vanmôre kan bid. En dat ons ook weet, alles ons woorde, hoe swak en miskien onvolmaak, Here, weet ons dat die Heilige Gees dan die begeerte van ons hart aan Vader bekend maak, op grond van dit wat Christus aan die kruis gedoen het. Here, ons eer u vir u goedheid, u genade en u guns oor ons. Dankie dat u die enigste, almagtige, alleenwyse, alomteenwoordige God is. Die een wat alles geskaap het en alles in stand hou deur die krag van u woord, tot op daardie bepaalde dag, wanneer u einde gaan maak aan alles en, soos Openbaring 22 vir ons leer, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde sal skep waarop geregtigheid sal woon. Ons harte verlang na daardie dag. Here, in die interimtyd het ons 'n taak om af te handel. En dit is die laaste opdrag wat ons Here Jesus vir ons gegee het. Gaan dan hierdie hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. En ag Here, ek vra dat ons besig sal wees met hierdie groot opdrag. Dierbare Here, dat ons met ywer en entoesiasme vir ander sal vertel van ons dierbare Here Jesus Christus. Ag dierbare Here, dankie dat ons weet dat om aan u te behoort is nie 'n privaat ding wat ons daar in ons huis of hier by die kerk doen nie. Maar as ons aan u behoort, neem dit ons hele lewe oor. Ons hele stelsel is deurdronge met u Gees en wil ons praat oor u. En dierbare Here, gee u Gees ons ook die vrymoedigheid daartoe. Ons weet nie altyd reg wat om te sê nie, ons bely dat ons woorde soms so krom en skeef uitkom. Maar Vader, dankie dat u sê dat u die dwaasheid van die prediking gebruik om die wat glo te red, sodat niemand voor u
sal roem nie. Geen siel wat tot bekering kom is die goeie oortuigingswerk van 'n predikant of 'n evangelis of een van u kinders nie. Want Here, dan sou ons die eer gekry het en dan sou ons eendag, Here, die middelpunt gewees het van die heerlikheid. Maar elke siel wat gered word is omdat God dit gewil het en omdat hy dit gewerk het in die hart van die sondaar deur die evangelie, sodat hy alleen die eer kry. En daarom wil ons vanmôre vra, Here, dat u ons deur die waarheid van u woord sal trek na u self. Die wat nie gered is nie, dat u hulle sal red. En die wat vanmôre u ken, Here, dat u hulle sal heilig deur die waarheid van u woord, sodat ons bruikbare instrumente vir u sal wees. Seën ons saam met Here, ons dink vanmôre aan hulle wat geweldige skade gelei het deur die baie reëns wat geval het. Ons weet dat u ook daarmee 'n doel en 'n plan het. Ons vra dat hulle harte na u sal rig en sal vra vir wysheid in hierdie moeilike tye. En vir ons wat bevoorreg is om vanmôre na hierdie gebou te kon gery het en 'n groot mate van veiligheid kan beleef, dat u vir ons dan ook sal help om ons seëninge te tel, een vir een, om te sien ook wat u uit genade vir ons skenk en verleen. Seën ons saam met Here en mag u spreker en hoorder op 'n besondere manier naby wees. Ons bid dit in u naam met danksegginge. Amen. Nou vriende, mense vra my oor die lekkertjie wat ek so in my mond sit wanneer ek begin preek. En ek sê vir hulle is maar so, omdat ek op my senuwees is, as ek voor mense staan, en ek moet die woord bring en hierdie lekkertjie help bietjie, dat daar genoeg speeksel in die mond is. En toe gebeur het nou eendag, dat die predikant nou besluit het, hy gaan ook preek, en hy het ook die dingetjie in sy mond gesit, en hy preek, en 'n uur gaan verby, en 2 ure gaan verby, en na die tyd, toe praat die kerkraad met hom, en hulle sê vir hom nou, vir wat het jy vanmôre 2 ure gepreek? Hy sê, nee, ek het vergeet, dat my baadjie se knoop het afgebreek. Hy sê gewoonlik wanneer die lekkertjie klaar is, weet ek moet amen sê. So moenie bekommerd wees nie, die knoop is nie in my mond nie, dit is 'n lekkertjie. Maar ons vertrou die Here dat u gemaklik sal wees vanmôre. Ons dank die Here vir die voorreg van die nuwe stoele en dat ons harte nou gerig sal wees om te hoor wat die Here deur sy woord vir ons wil kom leer. Nou ons is besig met 'n baie belangrike reeks. Die gedagte dat die Here Jesus Christus weer gaan kom. Dis waaroor die boek Openbaring gaan. Dat die Here Jesus Christus weer gaan kom om te oordeel die lewende en die dode. En ons sien daar 'n klomp rolspelers dan ook in hierdie hele vertelling in die boek Openbaring, wat begin het daar by die 7 gemeentes, waar die Here ook dan vir Johannes sê om die boodskap aan die kerk te gee, dat die Here Jesus gaan kom en ons moet ons gereed maak om ons God te ontmoet. Vir u gesê is 'n paar boeke wat u kan lees. Ek sê nie alles wat gesê kan word oor die boek Openbaring nie, maar ek poog om u te begelei in 'n rigting en u nuuskierig te maak en opgewonde te maak om meer te lees. En ek wil vir u sê, my gunsteling boek is die een van Dr. John MacArthur, waar hy sê, because the time is near. Dis 'n kort en bondige samevatting van die boek Openbaring, so 300 bladsye. So, u gaan baie leer daaruit in maklike Engels, selfs ek wat so bietjie sukkel om die Engels te praat, lees dit maklik. En dit is in maklike verstaanbare Engels geskryf. En dan ook die boek van Amir, die Revealing Revelations, baie goeie boek wat u kan lees. Hy's 'n Jood, hy bly in Israel, en u kan dan ook lees wat hy skryf. En dan Dr. MacArthur se kommentare uit Openbaring, die 2 volumes, dis nou baie meer as 300 bladsye, maar elke vers word vir jou in detail beskryf en dan ook verklaar, en is u baie welkom om dit te bekom. En dan ook Dr. Walwoord en Zak se boeke, The Bible Knowledge Commentary. Dis maar net so 'n paar boeke van honderde boeke wat beskikbaar is van manne wat dan hierdie saak nagevors het. Nou vriende, ons is besig met hierdie gedagte, die bose trio tydens die groot verdrukking, en net so kort oorsig. Ons het verlede week vir u gesê wat baie belangrik is wat ons moet raak sien in Openbaring 13 is hierdie sinsnede en aan hom is mag gegee. Ons praat nou van die Satan, die Antichrist en die valse profeet. En dikwels wil mense vir ons die saak deurgee en dit klink asof die Here en die duiwel besig is om arm te druk met mekaar en dat een baie keer voorloop en die ander ene baie keer so bietjie inhaal. Ek wil vir u sê, daar bestaan nie so iets nie. Hierdie sinsnede moet ons die aandag laat vestig op die gedagte dat God ook in beheer is van hierdie eindgebeure en in besonder ook van die bose werking wat sal plaasvind in die tyd van die groot verdrukking. Onthou net een ding, God is nooit die initieerder
van kwaad of sonde nie. Maar God laat dit toe, omdat hy die alleen wyse God is. Openbaring 13 vers 5 sê, en aan hom is mag gegee, om dit 42 maande lang te doen. Nie net die mag is gegee nie, maar ook die tydsaspek is gekoppel. Hy kan nie 'n dag oorgaan as wat God bepaal het nie. Vers 7, dis ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges, en aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. Ek het vir u gesê wat hierdie sinsnede so belangrik maak is, omdat Bybelskrywers of die Bybelskrywers aan ons wil toon dat God in beheer is van alles en van almal. Hy is nooit die initieerder van sonde en kwaad nie, maar laat alles toe om sy volmaakte plan en wil te laat geskied. Daniël 4 vers 35 sê vir ons baie duidelik, en al die aardbewoners word as niks geag nie, en na sy wil handel hy met die leer van die hemel en die bewoners van die aarde, en hoor gou, daar is niemand wat sy hand kan afslaan en vir hom kan sê, wat doen u nie? Ek het vir u gesê, daar is te veel predikers wat vir ons sê dat hulle God voorskryf en God gee dan gehoor aan wat hulle vir hom sê om te doen. Dis nie die God van die Bybel nie. Die Here sê vir ons duidelik toe hy die Onse Vader gebed vir sy disippels geleer het, laat u wil geskied soos in die hemel soos op aarde. In die tuin van Getsemane demonstreer hy vir hulle die gehoorsaamheid ook aan Vader, wanneer hy hierdie beker van sonde moet drink, en hy sê, Vader, nie my wil nie, maar u wil geskied. Daarom, wanneer ons bid, kan ons elke gebedslas voor God neerlê. Wat ook al u nood en u situasie kan u vir die Here noem, maar onthou altyd om te sê, Here, laat u wil geskied. Want baie kinders van die Here, of mense wat bely hulle behoort aan die Here, is deesdae kwaad vir die Here. Hoor u dit? Ek is kwaad vir die Here. Hoekom is ek kwaad vir hom? Want hy het my werk laat verloor. Ek het in elk geval nie van die werk gehou nie, maar ek het nie gevra om dit nou al te verloor nie. Of my kind is siek, of my man is siek, of my vrou is siek, of ek het 'n papwiel gekry, en vir elke liewe ding is mense kwaad vir God vandag. Luister, moenie dat God jou vyand word nie. En jy kan miskien vir my sê, maar nooit nie, hy is 'n God van liefde, en ek stem met jou saam, maar onthou net een ding, die Bybel sê vir ons, wat die mens saai, dit sal hy maai. As jy aanhou jou hart verhard teenoor God en in rebellie opstaan teenoor hierdie God en hom heeltyd bevraagteken, sal 'n dag aanbreek dat hierdie God sy rug op jou draai en die oordeel van God sal oor jou lewe kom. Ek sê dikwels vir mense, moenie te veel bekommerd wees oor die vyand of die duiwel wat jou vyand is nie. Pas op dat God nie jou vyand word nie. Maar kom ons kyk verder, dat ons die gedagte verstaan. God sal aan die Satan, die antichrist en valse profeet die mag gee om op te tree in die laaste dae sodat hy hulle kan oordeel en sy ewige koninkryk kan vestig. U moet bietjie vanmiddag vir huiswerk Jesaja 10 gaan lees. Jesaja 10 gaan oor die koning van Assirië, waaraan ook die volk Israel sou in ballingskap wegvoer. En as u mooi gaan lees, sal u sien dat die profeet Jesaja sê dat God die koning van Assirië gaan opwek. Hy gaan hom gebruik as instrument in sy hand. Hy gaan deur die koning van Assirië gaan hy die volk Israel oordeel, en daarna gaan hy die koning van Assirië oordeel. Omdat die koning van Assirië hom vergryp het aan sy mag. Hoe werk dit? Ek weet nie. Al wat ek vir u kan sê is dat God alles ten volle en volkome sal laat uitwerk om sy volmaakte wil en plan te laat geskied. So kom ons kom by die tweede boodskap vanmôre uit, en ek gaan poog om klaar te maak met hierdie boodskap rondom die bose trio tydens die groot verdrukking. En ons het al reeds gekyk na 'n paar gedagtes rondom die antichrist. Ek het vir u gesê die antichrist se herkoms, ons het daaroor gepraat, sy autoriteit en mag, sy gewildheid, sy aanbidding en sy arrogansie. Ons het laas week daarna gekyk. Vanmôre gaan ons bietjie kyk by die 6de gedagte na sy optredes. U sien die antichrist tydens die groot verdrukking gaan op 'n manier optree, en die Bybel sê van ons presies wat hy gaan doen. Dit gaan 'n tyd van verskrikking wees op hierdie aarde, vriende. Mense dink dat ons lewe in 'n westerse wêreld en al die goed wat die boek Openbaring sê sal nie gebeur nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy net kyk na wat Hollywood uitdink wanneer hulle films maak, dan sien u 'n bose werking van die Satan in harte van filmvervaardigers om vir ons amper voor te berei vir 'n tyd wat aan hierdie aarde gaan kom.
En daarom gaan baie van hierdie goed mense half onverhoeds betrap, omdat hulle stelselmatig gewoond gemaak gaan word aan hierdie dinge. Kom ons kyk gou wat sê Openbaring 13 vers 7 wat sy optredes sal wees. Daar staan dis ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin. En aan hom is mag gegee oor elke stam, taal en nasie. Nou toe ek hierdie boodskap voorberei hierdie week het ek daaraan gedink, vriende, dat die anti-kris se heerskappy sal wêreldwyd wees. Gaan kyk maar wat in die wêreld aan die gang is. Mense en regering soek 'n wêreldleier. Hulle soek 'n wêreldleier wat vir hulle kan help om uit hierdie situasie en uit hierdie probleme te kom. En die Bybel sê die anti-kris gaan daardie persoon wees. Die Bybel sê verder dat almal slaafs agter hom sal aanloop. Die kinders van God sal as oorbodig, as verstok, as teen alles wat genotvol is, sal hierdie kinders van God beskou word en gedood word. En dit sal die goedkeuring van die meeste mense wegdra. As jy gaan kyk hoe mense vandag kinders van die Here behandel, kan jy al reeds agterkom dat die gees van die anti-kris besig is om te werk. Mense hou nie van kinders van die Here nie. Waarom nie? Want hulle steen alles. Onthou u die boodskap oor Antipas? Antipas, die boodskapper van die Here, wat teen die boosheid van sy tyd was. En die Bybel sê vir ons ook, die anti-kris in sy optredes sal dan ook hierdie kinders van die Here doodmaak. Nou hoor ek die meeste mense vra, en ek is bly julle vra dat ek julle kan antwoord. Wat die meeste van julle vra miskien daar in julle hart of daar by die huis of hulle wat inluister, waarom laat die Here slegte dinge met sy kinders gebeur? Het jy al daardie vraag gevra? Waarom laat die Here slegte dinge met sy kinders gebeur? Waarom is ons lewe nie makliker as wat dit tans is nie? En waarom moet ons deur soveel stryd gaan? Ons het vanmôre klomp name afgelees van mense wat siek is. Ons hoor van mense wat in ongelukke kom. Ons hoor van inbrake, ons hoor van moord en diefstal en selfs kinders van die Here ly daaronder. Die vraag is, waarom? Ek wil hê jy moet let wat staan in Openbaring 13 vers 7. Dit is aan die anti-kris mag gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin. En aan hom is mag gegee oor elke stam, nasie, taal en volk. Ek kan vir die antwoord gee met dit wat die Here in Johannes 15 vers 18 vir ons kom leer. Dis net ons wat swaar kry nie. Die kinders van die Here voor ons het swaar gekry. Die kinders van die Here kry vandag swaar en daar is baie in vervolgde lande wat vandag gedood sal word ter wille van hulle geloof. Maar daar is ook kinders van die Here wat in die toekoms sal swaar kry en hulle wat tydens die groot verdrukking gered sal word. Die Here sê vir ons, ons is vreemdelinge en bywoners op hierdie aarde. Nou 'n vreemdeling en 'n bywoner is baie duidelik nie iemand wat vir altyd gaan bly op die plek waar hy is nie. So tyd terug het ek saam met een van ons gemeentelede wat ons gehad het in Vredendal rondgelei. Daar op die plase wat hy was, dan sê hy vir my, daar het oom so en so geboer en sy seun het geboer daar en sy seun boer nou daar. En dan dink ek myself, nou die oom is dood en sy seun is dood en nou is sy seun besig om te boer op die plaas en hy gaan ook sterwe, want die plaas is nou al 3 of 4 of 5 geslagte lank dan die eiendom van hierdie mense. Sal dit ooit die eiendom van hierdie familie wees? Nooit. Die Bybel sê hy gaan alles, God gaan alles aan die einde van hierdie tyd gaan hy verbrand met vuur, om 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde te skep soos hier op die kaart aangebring is. Waarom kry u en ek swaar? Die Bybel sê vir ons in Johannes 15:18, as die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld se eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Dink mooi wat hier staan. Toe die disippels daar by die vissersnette was, besig om hulle nette reg te maak en dan hierdie visse wat hulle gevang het skoon te maak, kom Jesus verby en hy sê vir hulle wat? Kom agter my aan en ek gaan julle vissers van mense maak. Die disippels aanvanklik dink dat toe Jesus begin met sy wonders en tekens, dat hulle deel van sy koninkryk gaan wees en een gaan aan die linker en een aan die regterkant sit. Min het hulle geweet
dat hulle voorland sou wees vervolging, dat hulle voorland gevangenskap, en hulle voorland die dood sal wees. Dat hulle sou sterf vir hierdie Here Jesus, wat hulle van die visserskuite al weggeroep het. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy waarlik kind van die Here is, maak jou gereed vir stryd. Iemand het eendag gesê, remember, God's will was for John to be exiled, Paul to be jailed, Jesus to be executed. Why do we assume God's will for us is to have a great job, a happy life, and a large bank account? Weet jy wie leer het vir ons? Die kerke. Die voorspoedsteoloog leer vir ons, dat die Here Jesus is 'n kosmiese Kersvader, wat geskenke uitdeel, vir hulle wat sy naam bely. Luister, as jy aangemeld het vir diens, as jy weergebore is, maak jouself gereed vir stryd. Maak jouself gereed vir hartseer en siekte en al hierdie dinge, waarvan die voorspoedsteoloog vir ons sê, nie deel van 'n kind van God se lewe wil wees nie. Ag, oom Jill, the smiling pastor, sê, ons beste lewe is nou. En hy sê vir ons, every day is a Friday. Nou ek wil vir u sê, vir die meeste predikante sal dit 'n knop op hulle maag gee. Want Vrydag is baie naby aan Sondag. En dan moet die preek voorberei wees. Want Sondag is dit die dag wat hy die boodskap moet preek. Ek wil vanmôre vir u sê, dat die Here aan die anti-kris mag gaan gee, oor hierdie kinders van die Here, om hulle selfs dood te maak. En ek wil vir u vra, dat u bietjie gaan lees oor vervolgde kinders van die Here, in die boek Fox's Book of Martyrs. Hulle het nooit hulle vuis na God gebal, toe hy vervolging oor hulle pad gestuur het, en hulle gesterf het vir hulle geloof nie. Wie gee ons as westerlinge die reg om hierdie God van hemel en aarde te bevraagteken? Ek wil u vra om te let op wat Jesus sê in Matteus 10 vers 16. Hy sê, kyk, ek stuur julle soos skape onder die wolwe in. Wees dan versigtig soos die slange en opreg soos die duwe. 'n Ander gedeelte in die Bybel sê, ek stuur julle soos lammertjies onder die wolwe in. Het jy al gesien wat doen 'n wolf met 'n skaap? Jy weet mos wat doen ons met 'n skaap. Hoe die klein dogtertjie gesê het, ok, ons eet die skaap, is lekker. 'n Wolf verskeur die skaap. Gaan praat met 'n boer wat met skape boer, en jy sal hoor, sy grootste vrees is as die wolf of die jakkals inkom, en hy gryp daar die dier, hulle byt waar hulle plek kry, en hulle skeer daar die dier uit mekaar. Die Bybel sê vir ons, as God se kinders, stuur hy ons soos skape onder hierdie wolwe in. En miskien dink jy vanmôre, maar ek het nie aangemeld vir die besigheid nie. Dit klink vir my bietjie rof. Ek wil vir u sê, hierdie lewe is 'n lewe van stryd. Dis nie jou beste lewe nie. As jy ongered is, ja, is hierdie jou beste lewe, en die ergste kom wanneer jy God se oordeel tegemoet sal gaan. Maar vir 'n kind van die Here is hierdie sy slegte lewe. 'n Lewe waar ons deur stryd en beproewing gaan. In die tyd van die groot verdrukking, as u die Here nie ken nie, en die bassein blaas en u bly agter, sal u agterkom die tirannie van die Satan, wat deur die anti-kris sal werk, om kinders van die Here te vernietig op van die wreedste maniere denkbaar moontlik. Daarom wil ek jou vra dat jy jou saak met God sal skik. Die gedagte, sy bewonderaars, dis die laaste gedagte, wanneer ons kom hier by die anti-kris, en dan gaan ons bietjie oorgaan na die valse profeet toe. Nou vriende, ek gaan bietjie langer stil staan by hierdie gedagte, want hier is 'n saak wat mense die afgelope tyd vir my baie oorgevra het. Te veel oorgevra. En ek wil ietsie van dit verduidelik. Ek gaan nie alles sê daaroor nie, maar ek gaan ietsie vir u verduidelik daaroor. Wie gaan die bewonderaars wees van die anti-kris? Ek lees vir u Openbaring 13 vers 8. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid. Almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is. Waar vind ons nog hierdie gedeelte of hierdie gedagte? In hierdie gedeelte Openbaring 17 vers 8. Die dier wat jy gesien het, was en is nie,
en sal uit die afgrond opkom en na die verderf vaar? En die bewoners van die aarde, wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe geskryf is nie, sal hulle verwonder as hulle die dier sien, wat was en nie is nie, alhoewel hy is. Nou vriende, u weet seker waaroor ek wil praat, is oor hierdie gedagte dat al die bewoners van die aarde sal hom aanbid. Al die bewoners van die aarde. En nou die onderskeid. Behalwe hulle wie se name in die boek van die lewe van die lam geskryf is. En daar is baie mense wat oor hierdie saak redeneer en ag, dis vir my hartseer as ek hoor hoe kerke arm druk oor hierdie saak en hoe hulle mekaar sleg sê oor hierdie saak en dit gaan maar oor God se soewereiniteit in die redding van 'n mens. Nou glo my, ek het baie hieroor gewonder. En ag vriende, ek het baie gedink oor hierdie gedagte, almal wie se name nie in die boek van die lewe van die lam geskryf is voor die grondlegging van die wêreld nie. Dit beteken met ander woorde, almal wie se name nie in hierdie boek is nie, en dan praat hy van voor die grondlegging van die wêreld, met ander woorde, voor Adam en Eva geskape was, voor tyd begin het. En nou raak u ongemaklik, en ek raak ongemaklik, want ons hou nie van hierdie boodskap nie, want God raak ewe skielik nou in beheer, en die beheer word uit my hande weggeneem. Nou, ek het vir die Here ook gevra, Here, deur u woord en deur u gees gee vir my 'n antwoord. En ek het een antwoord gekry, by die Here self. En dis lees die Bybel. En laat die Bybel praat, in plaas van dat jy praat, en jou tradisie praat, en jou kerk praat. Luister, ek het in 'n gereformeerde kerk groot geword. En nooit het ek oor hierdie saak iets gehoor nie. Nooit. In 52 jaar het ek nie 'n woord oor hierdie saak gehoor nie. Waarom nie? Want dit haal die beheer van die mens af weg, en dan voel die mens, hy is 'n pion, of hy's 'n robot, of al hierdie, ag verskoon asseblief die platvloerse uitdrukking, dom redenasies, waarmee ons besig raak. Hoor wat sê die Bybel in Deuteronomium 29:29, dis wat die Here uit sy woord vir my kom leer het. Die verborgde dinge is vir die Here ons God, maar die geopenbaarde dinge is vir ons en ons kinders tot in ewigheid, om te doen al die woorde van hierdie wet. Terwyl ek hierdie saak bestudeer het, ek besef, die Here praat van 'n bepaalde saak rondom name wat nie geskryf is in die boek van die lewe van die lam nie, en per implikasie name wat geskryf is. Het ek 'n lys gekry van die name? Het u 'n lys gekry? Want mense sê, as God klaar dan name geskryf het, waarom moet ek nog evangeliseer? Baie maklik, omdat hy jou die opdrag gee. U en ek is hier om die evangelie te verkondig, en die Here sal red, wie hy ook in sy alwysheid bepaal en beskik het. Ek wil vanmôre vir u sê, die Bybel is vol van God se soewereiniteit in die redding van die mens. Met ander woorde, hy kies, maar volg saam met my dat u nie die gedagtegang verloor nie, maar ook die verantwoordelikheid van die mens om sy saak met God te skik. Nou sê mense vir my, dit maak nie sin. Hoe kan God soewerein wees in my redding, en die mens moet van sy kant af dan ook sy saak skik met God? En dan wil ek dit vir u verduidelik, soos Dr. MacArthur dit verduidelik het. Dis soos 'n trein. Hy het een spoor, nê? Maar hy het twee kante. Vat een van die kante weg, en wat gebeur met die trein? Hy ontspoor. In Suid-Afrika loop hulle glad nie, want al twee kante word gesteel. So ek wil vra dat u nie die illustrasie sal vat wat in Suid-Afrika aan die gang is nie, want hier is nie 'n trein meer wat loop nie. Die gedagte maar net is dat die Here vir ons in sy woord die soewereiniteit van God gee en die verantwoordelikheid van die mens. Volg gou saam met my, want die Bybel sê, as jou naam nie geskryf is in die boek van die lewe van die lam nie, dan gaan jy die anti-kris aanbid in hierdie tyd van die groot verdrukking, en jou oordeel sal verseker dan ook wees. Ek lees gou vir u die twee sake rondom die soewereiniteit van God, of die ewige verkiesing van God, en ook die verantwoordelikheid van die mens aan die ander kant. Ons kan nie een uit die skrif wegneem en die ander een verhoog nie. Ons moet hierdie twee, al twee preek, dat u kan verstaan wat God vir ons wil sê oor hierdie bepaalde saak van die name wat geskryf is in die boek van die lewe van die lam. Hoor wat sê die Here Jesus self in Johannes 6 vers 37.
Hy sê, al wat die Vader my gee, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Verduidelik dit vir my. Kom ek verduidelik vir u. Wat die Here vir ons hier kom leer is, dat God die Vader aan sy seun 'n geskenk gee. Wie is hierdie geskenk? Dis nie goud en silwer nie, dis mense. Hy koop hulle met sy bloed. Hy gee hierdie geskenk aan sy seun, en die Bybel sê dan ook, ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Vers 44 van dieselfde hoofstuk. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Vers 65, en hy sê, om hierdie rede het ek vir julle gesê, dat niemand na my toe kan kom, as dit hom nie deur my Vader gegee is nie. Ek wil u vra dat u sal let op vers 66. Hieroor het baie van sy disippels teruggegaan, en nie meer saam met hom gewandel nie. Presies dieselfde gebeur vandag. As ons begin praat oor God se soewereiniteit in redding, dan sê mense, ek wil nie daai God dien nie. Ek wil nie hom dien nie, want hy is in beheer. Ek sê onlangs vir 'n predikant, toe ek en hy oor hierdie saak praat, toe vra ek vir hom, waarom wil jy so graag die outeur van jou redding wees? Waarom wil jy so graag vir mense sê, dat dit jy was, en nie God nie? En baie interessant, mense wat hierdie saak verwerp, van God se soewereiniteit in redding. Ek het nog nie een van hulle gehoor bid. Here, baie dankie dat ek die vermoë gehad het, om te verstaan wat die evangelie sê. Dat ek 'n keuse vir u kon maak. Dat ek u 'n kans in my lewe kon gee nie. Hulle bid dit nie. Wat bid hulle? Dankie vir u genade. Dankie vir u genadige roepstem. Dankie vir u liefde en u ontferming oor my. En wat ek vanmôre wil doen is om die lyne vir u bietjie reguit te trek. Die dag toe Adam en Eva as volmaakte mense met 'n volmaakte sondelose wil 'n keuse kry om God te dien. Wat doen hulle? Jy het nou nie gehoor wat ek vra nie. Adam en Eva is volmaak, hulle is sondeloos, hulle weet nie van sonde nie, hulle gedagte is nie deur sonde geïndoktrineer nie, en God stel die keuse voor hulle. Gaan julle my dien, of gaan julle die Satan dien? Wat doen hulle in hulle sondelose toestand? Hulle kies teen God. Nou sê die Bybel vir ons, van daardie dag af is ons dood in ons sonde en misdade. Sê gou vir my, het Adam en Eva die Here gesoek? Julle kan maar sê. Nee, hulle het weggekry, wie soek hulle? God roep hulle. En ek wil vir u sê, vanmôre se boodskap is 'n roepstem van God na jou. Al wat die Vader my gee sal na my toe kom, ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Mense vra my altyd, maar hoe sal ek weet? Ek vra vir hulle die vraag, het jy al gebuig voor God en jou sonde bely en geroep om genade? Jy kan dit nie doen as God dit in jou hart werk nie. Ek lees vir u wat staan in die hoëpriesterlike gebed, Johannes 17. Ek lees vir u die eerste 3 verse. Dit het Jesus gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. Soos u hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Hoor nou die verantwoordelikheid van die mens, vers 3. En dit is die ewige lewe dat hulle u ken. Die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. U moet tog onthou wanneer ons praat oor die soewereiniteit van God in die redding van 'n mens, is ons nie mense wat sê, luister, die dag as jy by die doopvont staan met jou kind en hy word 'n paar druppeltjies water op die voorkop gegooi, nou is hy in die verbond verseël en hy kan lewe soos 'n goddelose, hy gaan by die Here uitkom. Hier gaan dit baie duidelik oor God wat vir hom 'n bruid eenkant gesit het en jy sal daarvan weet. Ek lees vir u nog 'n vers of 2 en dan kom ons by die verduideliking uit binne die konteks van wat ons nou in Openbaring 13 vers 8 en 9 saam gelees het. Efesiërs 1 vers 3. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het, wanneer? Voor die grondlegging van die wêreld. So of Paulus het by Johannes afgeskryf of Johannes by Paulus afgeskryf. Miskien was hulle altyd deur dieselfde gees geïnspireer. Voor die grondlegging van die wêreld om heilig
en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Vers 5, deurdat hy ons voorbeskik of uitverkies het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbehae van wie se wil? Van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Vers 7, en hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. Kan u verstaan hoe hierdie twee, soos 'n legkaart in mekaar pas, die trein met die spoor wat loop, al twee kante is nodig? Hoe dit presies werk, kan ons nie verstaan nie. Ons lees vir u wat die Bybel sê. Ek lees vir die Romeine 9. Nou kan u stoel vashou. As u afval, verstaan ons. Soos geskrywe is, Jakob het ek lief gehad, en Esau het ek gehaat. Wat sal ons dan sê? En daar waar u nou sit, en u wat nou inluister, Jakob het ek lief gehad, Esau het ek gehaat. En u sê nou in u hart, maar dit is onregverdig. Ek wil net ietsie sê voor ek aangaan. Moenie vir regverdigheid pleit nie. Dan gaan jy hel toe gaan. As jy vanmôre regverdigheid soek, sal ek en jy in die hel beland. Want 'n regverdige God sal almal wat gesondig het in die ewige poel van vuur werp. So moenie vra vir regverdigheid. Ek sê eendag vir 'n predikantse vrou wat na my toe kom oor die saak van regverdigheid en onregverdigheid. Ek sê vir haar, ek wil jou vraag vra. Was dit regverdig toe Jesus sonde gemaak is aan die kruis vir jou en my? Dan worry ons nie oor regverdigheid nie. Ek kry 'n voordeel. Ek gaan hemel toe. Prys die Lord. Ek wil u moet vanmôre verstaan. God se soewereiniteit, my verantwoordelikheid. Hoe werk dit in God se ewige raadsplan? Moet my nie vra nie, ek verduidelik vir u wat die skrif vir ons leer. U gaan nou saam sien hoe dit ook uitwerk in die gedagte, dat wanneer die oordeel kom, ons in die tyd, selfs hulle wat sal agterbly, wat nie gered is nie, wat gered sal word, staande sal kan bly. Volg net saam met my. Jakob het ek lief gehad, Esau het ek gehaat. Wat sal ons dan sê, is daar miskien onreg by God? Sal jy en ek God beskuldig van onregverdigheid? Nou antwoord die apostel Paulus, hy sê nee, stellig nie. Nou in die oorspronklike taal beteken dit amper, hy vat 'n megafoon en hy skree daaroor, en hy sê nee! Moenie God van onregverdigheid beskuldig nie. Jy's 'n sondaar, sit jou vinger op jou mond. Moenie God van onregverdigheid beskuldig nie. Dis eintlik wat hier staan. Ek het nou nie 'n megafoon gehad nie, julle kan bly wees. Maar julle het gehoor wat ek gesê het. Nou gaan hy aan. Aan Moses sê hy, ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees. En my ontferm oor wie ek my wil ontferm. So hang dit dan nie af van die een wat wil, of van die een wat loop nie, maar van God wat barmhartig is. Want die skrif sê aan Farao, juis hiervoor het ek jou laat optree, dat ek jou my krag kan toon, en dat my naam verkondig kan word op die hele aarde. Ek wil gou vir u vra, het Farao sy hart teenoor God verhard? Of het God Farao se hart verhard, dat Farao die volk nie laat trek het nie? Ok, het God eers dit gedoen, en toe gebeur hierdie pla? Of het Farao eers sy hart verhard, en toe kom die pla? God het dit gedoen. Wanneer het God vir Moses gesê, Farao gaan sy hart verhard? Toe die Here hom roep, daar by die brandende bos, toe sê hy, gaan na Farao toe, ek gaan sy hart verhard, sodat ek hom kan oordeel. En ek sê vir die Here dikwels, ek verstaan dit nie. Ek verstaan dit nie, maar al wat ek weet, U is 'n heilige God, en ek is 'n sondige mens, en ek kan U nie bevraagteken nie. Ek lees vir U verder. So is hy dan barmhartig oor wie hy wil, en hy verhard wie hy wil. Hierdie God moet ons vrees. Hy is barmhartig oor wie hy wil, en hy verhard wie hy wil. Wie kan gou vir my sê, ek wil net 'n kort onderbreking maak. Die verse vooraf, wat sê Paulus aan die begin van hierdie hoofstuk? Hy sê, ek wens ek kon 'n vervloeking gewees het ter wille van my volk Israel. Want Paulus besef, dat hierdie volk Israel se sonde en sy ongeregtighede roep na die hemel, en hy besef ook aan die ander kant God se almag in die redding van 'n mens. Vers 19.
Jy sal dan vir my sê, waarom verwyd hy dan nog? Want weet sy wil weerstaan. Maar tog, o mens, wie is jy wat teen God antwoord? Die maaksel kan tog nie vir die maker sê, waarom het u my so gemaak nie? Of het die pottebakker nie mag oor die klei, om uit dieselfde klomp die een voorwerp tot eer en die ander tot oneer te maak nie? En as God, al wil hy sy toorn bewys en sy mag bekend maak, tog met groot lankmoedigheid die voorwerpe van toorn, wat vir die verderf toeberei is verdra het, juis om bekend te maak die rykdom van sy heerlikheid oor die voorwerpe van barmhartigheid, wat hy voorberei tot heerlikheid, ons naamlik wat hy geroep het, nie alleen uit die Jode nie, maar ook uit die heidene. Ek wil vanmôre vir jou vra dat jy so beter begrip sal kry van hierdie God met wie ons uit die Bybel te doen het. Volg saam met my. Daniël 4:35, wat ons alreeds saam gelees het, sê, en na sy wil handel hy met die leer van die hemel en die bewoners van die aarde, en daar is niemand wat sy hand kan afslaan en vir hom sê, wat doen u nie? Ek het in 'n kerk groot geword wat vir my geleer het, dat God het van ewigheid af besluit om vir die mens die keuse te gee, om vir God te kies, of teen God te kies. Met ander woorde, die mens kry die mag om oor God te speel. Ek kan God se hand afslaan as ek wil, en ek kan vir God sê, ek gee jou toestemming, jy kan nou maar my lewe kom oorneem. En ek wil hê, jy moet die begrip kry hier. Die oomblik wanneer ons die mens God maak, dis dan wanneer ons met 'n vreemde God besig is, 'n goue kalf waarvoor ons buig, wat onderworpe is aan my wil en aan my opinie en aan my gedagte. Dis nie die God van die Bybel nie. Die Bybel sê voor die grondlegging van die wêreld het hy bepaal en beskik, en sal hy ook trek en sal hy red uit genade wie hy wil. Maar elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Ek het u nou lekker in hierdie, ek wil amper sê vergreep, waar u moet dink. Een van die groot predikers het gesê, let my people think. Ek wil hê u moet dink. Hoe weet ek is deel van hulle wie se name geskryf is? Want u sit nou daar en u wonder by u self, sê nou God het my nie gekies nie. Wat dan? Ek is bly jy die vraag gevra, en ek gaan vir u die antwoord gee. Die Bybel sê vir ons, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Romeine 10 vers 13. Matteus 11:28 sê, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. En hier is die antwoord. Hier is die siele wat ons nou in die deur indruk, in die slot. Hoor u hom? Daar gaan hy in, en ons begin hom draai. Die gedagte is baie duidelik in God se woord, dat die dag toe jy geroep het om genade, was toe God ook vir jou die genade geskenk het, as 'n gawe uit sy hand, dat jy gered kan word. Daarom gaan ons in die hemel nie eendag sing, prys vir Gerard Bekes, dat hy hierdie wonderlike besluit vir Jesus gemaak het nie. Kom ons besing die lof van Edwin Saam, of van Jan, of van wie ook al nie. Ons gaan eendag hom eer vir die feit, dat hy ons kom red het. Ek wil vir hierdie baie verdraaide gedeelte lees in Johannes 3. En dan gaan ons by die gevolgtrekking uitkom. Hierdie gedeelte word so uit verband geruk, dat ek dink die hemele huil, wanneer predikante hierdie gedeelte preek. Want so lief het God die wêreld gehad, en nou kontak mense my en hy sê, luister, ons het mense gekontak, en hulle sê vir ons, hulle is ook dominees, hulle sê die Here het vir die hele wêreld gesterwe. Dan sê ek, is dit wat hier staan? Wat staan hier? So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo. God se openbaring deur die kruiswerk van Jesus is bekend, en mense weet daarvan, maar die Bybel sê hulle met hulle geloof in hierdie Christus stel. Die Bybel sê, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie. Maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie.
En dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het en die mense die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Sê gou vir my, is geloof 'n werk of 'n geskenk? OK, geloof is 'n geskenk. Waar lees ons daarvan? Efesiërs 2 vers 8 en 9, uit genade is julle gered deur die geloof. Dit nie uit julle self nie, dis die gawe of die geskenk van God. Nie uit die werke nie, sodat julle nie kan roem nie. Dr. R.C. Sproul sê dat if I am in Christ, it is because God took me out of this world and gave me to Christ. Ek en jy wat gered is God se geskenk aan Jesus, wat sy lewe aan die kruis gegee het. Hy het nie verniet kom sterwe nie. Toe hy uitroep, dis volbring, het God die Vader nie duim vasgehou en gesê, nou hoop ek tog dat mense wat dood is in hulle sonde en misdade, tog 'n keuse vir my sal maak nie. Toe Jesus sê, dis volbring, het God die Vader hierdie geskenk aan Jesus kom gee, uit elke nasie, taal, volk en stam. En luister, Christus sal eendag 100% suksessyfer hê. Elkeen vir wie hy sy lewe gegee het, sal in die heerlikheid wees. En nou wil ek vir u 'n pragtige lied lees. Hierdie pragtige lied volg net na wat ek hier wil lees. Vriende, omdat God my red in Christus en verseker van sy ewige heerlikheid, lees ons. En nou gaan jy verstaan hoe hierdie legkaart in mekaar pas. Matteus 24 vers 23 en 24 praat van die groot verdrukking, soos ons op die kaart sien. Ons moet dit saam lees met Openbaring 13 vers 8. Daar staan, as iemand dan vir julle sê, kyk, hier is die Christus, of daar, moet dit nie glo nie. Want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot tekens en wonders doen, as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei. As jy die Here gekies het, dan is die kans baie goed dat jy hom gaan verloor. Dat jy jou greep gaan verloor. As jy krampagtig vashou aan hom, is die kans baie goed dat jou hand gaan losgly. Maar die feit dat hy jou gered het, kan hy met sekerheid sê dat jy nie mislei sal word nie. En nou kom ons by Openbaring 13 vers 8. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is geskrywe is. Hierdie pragtige lied sê, when I fear my faith will fail, Christ will hold me fast. When the tempter would prevail, he will hold me fast. I could never keep my hold through life's fearful path, for my love is often cold. He must hold me fast. Those he saves are his delight. Christ will hold me fast. Precious in his holy sight, he will hold me fast. He'll not let my soul be lost. His promises shall last. Bought by him at such a cost, he will hold me fast. Die koorgedeelte sê, he will hold me fast. He will hold me fast, for my Savior loves me so. He will hold me fast. God se soewereiniteit in redding, jou verantwoordelikheid. Het jy dit nagekom? Hoor jy God se roepstem? Het jy daardie genade al beantwoord? Of volhard jy in jou sonde? Hierdie waarheid staan uit dat hulle wie nie aan die Here behoort nie, dis hulle wie die anti-kris sal dien en hom sal volg. Ek wil vir u sê, wat my hart breek is, hoeveel mense vir jou sê, ek het 'n getuienis. Ek het op daardie kamp my lewe vir Jesus gegee. Ek het by daardie jeugkamp 'n oorgawe gemaak, maar daar is niks van Jesus nou in hulle lewe nie. As dit waar is van jou lewe vanmôre, is jy nie 'n kind van die Here nie. Openbaring 13 vers 9. As iemand 'n oor het, laat hom hoor. Eenvoudig staan daar, draai die oor en luister na wat God sê. Draai jou oor en luister wat hy sê. En dan vers 10. As iemand krygsgevangenes maak, gaan hy in krygsgevangenskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die lydsaamheid en die geloof van die heiliges. Mense vra my, wat beteken dit? Die eenvoudige gedagte hier is 'n spreek of spreuke. Het jy al die boek Spreuke gelees?
kortbondige verklarings. En hier kom Johannes en hy sê, soos die Satan en die Antichrist teen God se kinders opgetree het, so sal teen hulle opgetree word. God self sal met hulle deel, soos hulle met sy kinders gedeel het. Dis die gedagte oor die Antichrist, en ek sien daar's nog, hoe laat is dit nou? Kom ons gaan 'n gebed saam doen. Ek wil nou gepraat het oor die valse profeet, wie is hy as persoon? Dis nie ek nie, hoor. Ek het vir u vanmôre net die waarheid van die woord gebring. Al wat ek vir u wil sê, ons sal volgende week dan die valse profeet stil staan, want ons moet nou nog Bybelstudie doen. So verskoon dat ek bietjie lank gedraai het oor hierdie saak, daar's soveel vrae daaroor. Ek hoop ek kon van dit beantwoord het. As daar vrae by u is, asseblief laat weet my, ek probeer vir u beantwoord, en ons vertrou die Here dat hy vir ons wysheid sal gee in die verklaring van sy woord. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie dat ons hierdie uur saam kon wees. Dit het so vinnig verbygegaan en ons het soveel waarhede uit u skrif raak gesien. En dankie dat die wie u koop, u ook verseël met u Heilige Gees, sodat hulle nie sal verval van die genade nie. Hulle sal nie agter die duiwel aanloop en agter die valse profeet en agter die Antichrist nie. Dis die versekering wat u ons gee deur u wonderlike woord. Dankie dat redding nie van ons afhang nie. Dis nie ons inisiatief gewees nie, ons het nie die eerste stap geneem nie, dit was u. Dankie dat ons deelgenote van hierdie genade kon wees. Genade is nie iets waaroor ek kan besluit nie, dis iets wat ek ontvang. 'n vrye guns uit u hand. En ag Here, help vir ons om dit te verstaan, want soms is ons sondige harte opstandig en soms so amper sê in rebellie teenoor dit wat u woord vir ons leer. Ons sal nooit alles daarvan verstaan nie, ons bely dit, maar ons vra dat u genoeg sal openbaar uit u woord, sodat ons op daardie punt sal kom, dat ons u sal aanbid as die soewereine God, wat in beheer is ook van die redding van kosbare siele. Volgens u wil en na u wil handel u met die leers van die hemel en die aarde. En daar is niemand wat u hand kan afslaan en vir u sê, wat maak u? Vader, ek bid vir wysheid en vir insig, sodat u in alles verheerlik sal word.